Kom ons bid saam, Here, met hierdie woorde wat ons gesing het, wil ons ook uit die hart uit bely, wil ons ook na u toe kom, ons afhanklikheid kom bely, Here, opkyk na u toe, en eintlik juig, maar ook vra, Here, dat u ons behoeftes sal raak sien, dat u dit nie net sal sien nie, maar getrou soos wat u is, dat u dit sal ook aanspreek, dat u ook met ons sal kom besig wees, Want Here, ons hardloop in 'n wêreld rond wat eintlik ek weet nie of ons met hom weer rond hardloop of hy met ons nie. Maar ek bid Here dat U ons regtig help om bietjie af te skakel en aan die voete te kom sit. En as ons hierdie boek oopmaak wat ons die Bybel noem, dat dit U woord sal word, want U woord lewe en U woord lewe in U kinders en daarom pleit ons Here dat u deur u woord lewe sal spreek in ons lewe in sodat ons lewens in hierdie wêreld kan sin maak en ons 'n bydra kan maak in u koninkryk. Kom Here versterk ons word verheerlik in ons saamwees en maak ons oë oop en dan ook ons harte om u woord te ontvang. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan saam lees uit Genesis Genesis 21. Genesis 21, van die van julle wat nie weet waar in die Bybel is nie, is die eerste boek, hoor. Hoofstuk 21, kom ons lees van vers 1. Onthou nou, ons is in die lekker story van Abraham en Sara en die geboorte van Isaac. 'n bekende story. So, in 'n lekker story is mos altyd goed om hom weer te lees, al is hy bekend. Die Here het aan Sara gedink soos hy beloof het. Hy het sy belofte aan haar nagekom. Sy het swanger geword en in Abraham se ouderdom vir hom 'n seun in die wêreld gebring. Dit het gebeur op die tyd wat God vir Abraham beloof het. Hy het die seun wat vir hom gebore is, die een wat deur Sara in die wêreld gebring is, Isaac genoem. Soos God vir Abraham beveel het, het hy vir Isaac besny, toe hy 8 dae oud was. Abraham was 100 jaar oud, toe sy seun Isaac gebore is. Sara het toe gesê, God het gemaak dat mense vir my lag. Elkeen wat van Isaac hoor, sal vir my lag. Sy het verder nog gesê, wie sou vir Abraham kon sê dat Sara seuns aan haar bors sou voed? Ek het in sy ouderdom 'n seun in die wêreld gebring. Die kind het groot geword en die dag toe hy gespeen is het Abraham 'n groot fees gehou. Toe Sara die seun wat Hagar, die Egiptiese slavin vir Abraham in die wêreld gebring het, sien lag, sê sy vir Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg. Die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isaac erf nie. Abraham het terwille van sy seun Ismael baie sleg gevoel oor wat sy gesê het, maar God het vir Abraham gesê, moenie sleg voel oor die kind en oor jou slavin nie. Luister na alles wat Sara vir jou sê, want uit Isaac sal vir jou 'n nageslag gebore word. Toch sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Vroeg die volgende môre, het Abraham kos gevat en 'n velsak water en dit vir Hagar gegee. Hy het dit saam met die kind op haar rug gesit en haar weggestuur. Sy is toe weg en het in die Berseba woestyn rondgeswerf. Toe die water in die velsak opraak, het sy die kind onder 'n doringbos neergesit en 'n enkie daarvan gaan sit, omtrent so ver as 'n mens met 'n pyl en boog kan skiet. Want sy het gedink, ek wil nie sien as die kind doodgaan nie. Terwyl sy so daar sit, het sy begin huil. God het die kind hoor huil, en die engel van God het uit die hemel na Hagar geroep en vir haar gesê, Wat is dit, Hagar? Moenie bang wees nie, want God het die kind, daar waar hy lê, gehoor. Staan op, tel die kind op en troos hom, want ek sal hom 'n groot nasie maak.
Toe het God haar oë oopgemaak, en sy het 'n put met water gesien. Sy het die velsak vol water gaan maak, en vir die kind water gegee. God was by die kind, en hy het groot geword. Hy het in die woestyn gewoon, en het handig geword met die pylenboog. Hy het in die Paran woestyn gewoon, en sy ma het hom met 'n Egiptiese, met 'n vrou uit Egipte laat trou. So, klompie jare gelede, dis seker so, al so 6 jaar gelede, toe het ek die wonderlike voorreg gehad, dat my kinders my genooi het om saam met hulle so 'n weekie in Europa te gaan rondloop, in Italië om precies te wees. En om dit te doen, het ek toe nou gedink, ek wil vir my net so 'n klein kameraatjie koop, want ek wil nou nie soos 'n toerist lyk met hierdie groot ding en allemaal sien. Ek wil die wêreld afneem, ek wil net so 'n klein kameraatjie hê, want dis nou lekker handig, ek kan hom in my sak sit, en dus stap ek nou in hierdie winkel in, groot winkel, en vorige keer wat ek daar was, het ek al gesien, daar so een rak, waar al hierdie kameraatjie so op 'n rij sit. Toe ek daar kom, toe is die rak nog daar, maar nie een enkele van die kameraatjies nie, toe wonder ek nou, wat nou? En ek kry toe 'n verkoopsman daar, en ek sê vir hom wat ek soek, Hy sê vir my, no sir, this is a dying market. En toe vraag nou, hoe is het a dying market? Neem mense nie meer foto's nie? nee. Hulle neem nou baie meer foto's. Maar daar is ander maniere. Ons het ons eers gekom met films. En films geontwikkel. Ek het partymaal met so 'n filmpie in my kamera geloop, dat ek nie meer weet wat is daar op nie. Net omdat dit te duur was om nie goed te ontwikkel. Nou die films en toe sa die klein kameraatjies. En toe kom die selfone. Nou soos ek sê, dit was al 5 jaar terug. En nou het elkeen het al 'n selfoon wat, daar het nou al groter kameras, is al 'n dying market geword. So almal is nou fotograwe. So die wêreld verander. Nou ons lewe bestaan eintlik maar oor in groot mate uit planne maak. Ons het mos nou hierdie verantwoordelikheid, 'n groot verantwoordelikheid teenoor mense, teenoor ons gesinne, teenoor ons werk. Ja, ons het selfs 'n verantwoordelikheid teenoor die Here ook. Maar ons lewe in geweldige veranderende omstandighede. Dis dood en siekte en ekonomie en COVID het dit glad nie kom makliker maak nie, om die waarheid te sê, dit met 'n dik lyn kom onderstreep. En as ons nie meer planne het nie, dan het ons ook mos nou nie meer hoop nie, want ons maak mos nou ons planne vir die toekoms, en ons lewe op hierdie planne, asof as ons die plan gemaak het, is dit verseker. Nou in hierdie stukkie, vooraf, wat ons nie gelees het nie, het Abraham het lankal 'n plan gemaak. Daar in Genesis 16, ek weet nie wat Abraham se plan was, en of het Sarah se plan was. Maar Abraham het 'n plan gemaak. Nou dit was 'n gebruik destyds, dit was nie so 'n vreemde ding nie, dat wanneer 'n vrou nie kan kinders hê nie, dan vat hulle die eerste slavin, en haar kinders wat verwek word deur haar eienaar is die eerste vrou se kinders dan. So dit was nie heeltemal vreemd vir hulle nie, maar so dit was Abraham en Sarah se plan. Eintlik wou hulle nou maar net 'n bietjie handjie bysit, want God se belofte kom nie van Genesis 15 word nie vervul nie. So kom ons help nou maar net so 'n bietjie. So maar hierdie plan ongelukkig van hulle word suur. En meer nog in Genesis 18 word hierdie plan bevestig met die 3 vreemdelinge wat besoek, jy ken ons hy story, die vreemdelinge wat daar uitgekom het, en hulle bevestig hierdie belofte van God, en dan weet ons nou, Sarah het gelag, en nou ek is nie nooit seker, hoekom lag sy nie,
want as 'n mens nou aan die een kant vir 'n ou vrou sê, sy gaan 'n babietjie hê, dan kan jy daaroor lag. Maar aan die ander kant wonder ek of sy nie gelag het, want sy het klaar 'n plan gemaak. Sy het mos nou klaar 'n seun al gereël by Hagar. En dan hierdie ding van lag, hier's 'n gelaggery reg deur hierdie stories. Sara het mos nou gelag toe daai belofte kom. En hier waar ons gelees het, sê sy maar mense gaan vir my lag. Nou daar is 'n vertalingsmoontlikheid wat die mens moet kies wat jy vertaal en die moontlikheid is ook dat dit kan wees mense sal met my lag. Mense of mense sal dan nou vir my lag soos wat dit vertaal is. Nou met my lag is 'n groot vreugde. Mense sal saam met my baie bly wees dat hier nou uiteindelik 'n babietjie gekom het. Of dan nou vir my lag omdat dit so. Dit is nie heeltemal duidelik nie, maar hoe dit ook al sê of dit nou een of die ander is, dit is 'n bonatuurlike gebeurtenis. Dit is God se verrassende plan en ons sien dat hy volledig in 'n verbondskind is, die verbondsteken, die besnydenis word al vroeg aan hom gedoen, want God het gekies. En dan hierdie groot partytjie wat Abraham hou. Nou, dit is 'n groot, nou, speen ouderdom was seker so hier, so by die 3 jaar. En nou moet julle onthou, baie kindertjies in die tyd het dit nie noodwendig gehaal nie. So as jy by speen ouderdom kom, is dit 'n groot mylpaal. Nou dink ek nog, as 'n ou nog 100 jaar oud is op, en jou eerste kind kom as jy 100 jaar oud is, dan is hierdie speenpartytjie sekerlik baie geregverdig en baie groot. So daar's baie redes vir 'n fees. Maar saam met die fees is daar ook groot droefheid. Want die plan van Genesis 16, wat eintlik suur geword het met die koms van Isak, het nou heeltemal vrot geword met hierdie partytjie. Want nou sê Sara, hierdie slavin met haar kind en al, moet jy wegjaag, veral toe sy Ismael was al, hy kon al geglimlag het, toe sy hom sien lag, en hy's 'n bedreiging vir Isak. So, en Abraham voel sleg, maar God stel hom gerus, God het 'n plan. God het 'n plan met hom. Hy gee vir haar kos toe hy haar nou wegstuur. Hagar in die woestyn, is 'n hartseer prentjie, mens kan as jy jou inleef, kan jy baie maklik emosioneel raak oor daai prentjie. In die woestyn rond geswerf, totdat die water op was. En as die water op is, en jy is in die woestyn, dan is die planne ook op. En sy het die kind gelos om te sterf, om dood te gaan. Maar God het die kind doorheil. En God gee uitkoms. En nou wil ons vandag sê, maar dit is dan mos nou so, dat God sluit by ons planne aan. God het die kind doorheil. Ons sien in hierdie storie dat God maak 'n belofte. En Abraham maak 'n plan. Ons sien dat die belofte word vervul. Maar die plan wat Abraham gemaak het, die word suur. Groot vreugde word eintlik dan groot droefheid. Hagar en haar kind beland in die woestyn, weggegooi. Maar God het vir haar 'n plan. So kan ons dan nou sê, God sluit by ons planne aan. Is dit waar? Kan dit wees dat dit God is wat by ons planne aansluit? Hier is dit mos nou duidelik, al die plannetjies wat Abraham maak, God maak 'n plan. Hagar is in die woestyn, God kom tot die redding. God maak 'n belofte. Is dit die wil van die Here?
Weet die groot gevaar is dat gelowiges ken die Here, hulle ken God. Maar die gevaar is dat ons dink ons hom so goed ken, dat ons sy planne kan vooruitloop. Dat ons sy wil namens hom kan besluit. Dat ons sommer besluit en sommer 'n toepassing maak van dit is mos die Here se wil, so kom ons gaan so lank aan met ons plan, hy sal dit seën. Is dit regtig hoe die wil van die Here werk? Al ons plannetjies. God sluit nie by ons planne aan nie. God kom maak ons planne reg. God beplan ook nie onheil sodat hy daarmee vir ons 'n les kan leer nie. Maar God gebruik wel hierdie gebrokenheid om vir ons daardeur iets te leer, en hy doen dit so goed, dat ons dink hy selfs die onheil beplan. So kan hy enige situasie, ook in ons kerk, kan hy ook in ons gemeente, ook in ons persoonlike lewe, kan hy gebruik, en iets uit die gebrokenheid tot stand bring. Maar daar is 'n voorwaarde, en dit is dat ons moet eerlik wees, en eerlikheid kos oefening, en eerlikheid is ons nou nie altyd maklik nie. So hier is 'n eenvoudige voorwaarde vir eerlikheid. Dit is om reg en verkeerd te kan onderskei van lekker en sleg. So eenvoudig is dit. Wat lekker is, is nie, ons nou nie noodwendig nou altyd verkeerd nie, ons hoef nou nie altyd te lei net om die regte ding te doen nie. Maar dit kan so maklik wees, dat dit wat ek sien, die goeie uitkoms het, uit my perspektief, uit die regte ding is, die beter ding is, die lekker ding is, in plaas van, om dalk net 'n bietjie langer te luister, net 'n bietjie langer te wag, te kyk het ek regtig vrede, met hierdie oplossing. En hier kom eerlikheid in. Om te besef, maar dit wat ek as die reg, as die lekker beskou, is nie noodwendig wat God wil hê nie. So daai eerlikheid is verskriklik belangrik, en ons kan maar weet dat ons planne laat letsels baie maklik. Want watter koninkryk werk ons mee? Werk ek met God se koninkryk, of werk ek met my eie? Want die selfgesentreerdheid is voor die hand liggend, want ek is die naaste persoon fisies en baie opsigte aan myself as enige iemand anders. Ek dink baie maklik met myself as die middelpunt. Selfgesentreerd, fokus rondom onsself, so dis nie maklik om koninkryksgerig te dink nie. En dit is wat ons in ons persoonlike lewe, dit is wat in ons kerklike lewe beteken, waar ons as medegelowiges hande vat en mekaar daarmee help. Wat sou gebeur het as hy dit so gedoen het? As hy net menslik aan homself gedink het? Die probleem is dat ons planne en ons oplossings het onsself in die eerste plek in gedagte. Ek moet vir myself 'n toekoms verseker. En om so gou as moontlik van Ismael ontslae te raak, want ons moet weet, Ismael is die gevolg van 'n menslike plan. So raak van hom ontslae, dan kan ons weer voorbegin, en dan kan ons weer nuwe planne begin maak. Maar daai raak ontslaaf van hier, wil ons ontslaaf raak van mense en mense die woestyn instuur, omdat ons 'n simpel plan gemaak het. En so gaan ons baie maklik al dieper in hierdie maalkolk in. Ons is meer besig om God te smeek om ons foute agter ons te kom regmaak, as wat ons om dalk vra om ons leiding te gee, om van die begin af in sy spore te loop. Ons gee amper
moes nou antwoorde nog voordat die vraag gevra word. Nou waar los dit ons? Waar los dit ons? Ek wonder baie maal as ek so kyk na ons kerke. Is die kerke dying market? Ja. So in hierdie dying market, wat staan ons te doen? As ons sê die kerk is 'n dying market, wat mense gaan nie meer kerk toe nie. Beteken dit geloof is 'n dying market? Of is hierdie net 'n baie splinter nuwe bedeling? Mien fotografie het nie opgehou nie, maar sekere tipes kameras het wel heeltemal in die vergeetlikheid afgesterf. Nou dis eintlik baie opwindend, want niemand gaan maar net aan wat die vorige ou opgehou het nie. Dan gaan ons nou oor en oor dieselfde stukkie pad loop. Nee, ons is in 'n dinamiese wêreld. En dit is wat ons as gemeentes probeer wil doen. Kom ons begin hier. En waar is hier? Ons het nou al paar weke gesê, kom ons begin voor en gevra waar is voor? En al daai gedagtes het ons al gehad. Maar kom ons vra net vir onsself eerlik af. As ons sê, lei u ons lig soos ons gesing het aan die begin. Hoe lyk my persoonlike verhouding met ons Here Jesus? Dit het niks met 'n daai market te doen nie. Dit is 'n growing market. Dit is groei in sigself. Kom ons kyk nou maar net, as ek nou maar sommer so vinnige voorbeeldjie of twee uit die Bybel uit kan noem. Nehemia was nie 'n profeet of 'n predikant of vir niks nie. Hy was die koning se skinker en hy het seker 'n goeie bouagtergrond gehad, ek weet ook nie, maar hy was 'n goeie beplanner. Maar as ons mens Nehemia lees, dan sien jy alles wat hy gedoen het, het met sy geloof te doen. En hoofsaaklik is sy storie is 'n bouprojek. Dit het in die eerste plek met God gedoen. As ons kyk na Daniël, gesprek met God was onder alle omstandighede 'n normaliteit. Dit was nie 'n snaakse ding nie. So hy was voortdurend met God in gesprek. Ons kan die voorbeeld van Josef vat. Ons kan sê Josef is gestuur Egipte toe om sy mense te red uiteindelik. Nee. Dit was die uiteindelike regstelling van God se kant af. Josef is met menslike planne is hy verkoop en ontvoer en weggegooi. En God het daai situasie gebruik in 'n pad met Josef geloop om uiteindelik 'n wonderwerk te doen, verskeie wonderwerke in Josef se lewe. En God het vandag ook 'n plan. Al is ons met 'n gevoel dit soms met 'n kerklike dying market besig, is dat geloof is nie 'n dying market nie. God se plan, God se pad is nie 'n dying market nie. Inteendeel, hy het 'n plan. En dit is tyd om weer sy hand te vat. Dis tyd om elkeen persoonlik. En hoe persoonliker ons dit doen, hoe beter gaan ons mekaar kan help in die spanpoging. Want dit is wat gemeente is. Gemeente, die woord kerk, kom van die woord koriake af, en daar sien julle church, sommer so as jy die tje in 'n k maak. En koriake beteken net mense van die Here. Mense van die kurios. Dis kerk. En om weer hande te vat, maar dit vra dat jy jou persoonlik toewy, gee jouself gereeld vir hierdie verhouding met die Here, sodat jy ook in jou verhouding met jou mense rondom jou kan beskikbaar wees en 'n oplossing wees en
selfs die wil van God kan beleef op 'n splinternuwe manier. Is jy in 'n baie moeilike posisie in jou lewe, het jou hoop opgeraak, het jou planne opgeraak, het jou vel sag wat sak water leeg geraak? Het jy al gevoel jy wil eenkant gaan sit en huil totdat die einde dan nou aanbreek? Vra die Here hoe hy jou krag kan gebruik, hoe hy jou lewe kan verander. Of as jy baie gelukkig is, gaan sit ook en word stil. En vra Here, wat moet ek met al hierdie beker maak wat oorloop? Is daar nie iemand wat dit nodig het nie? Het u dit nie ook vir my gegun om dit aan te gee, sodat ek kan 'n verskil maak nie? En dis nou om te soek waar die Here besig is. Waar hy reeds besig is en miskien lyk dit nie vir jou so romanties nie, miskien lyk dit nie vir jou so lekker nie, dalk nie noodwendig tot jou voordeel nie. Maar onthou, daai eerlike ondersoek, daai eerlike kyk, hoe kyk die Here na ons, na hierdie gebrokenheid? Geliefdes, hierdie gemeente van ons gemeentes is ons gemeentes 'n dying market. Dit kos dalk 'n bietjie langer daaraan dink en dit is wat ek graag langs julle wil kom sit en dit saam met julle vir die Here vra. Is ons kerk. En kom ons los nou die groter kerk en die NG kerk en die kerk en daai kerk. Ons kerk op Oranjemund. Ons kerk op Rosh, Pinah. Is dit 'n dying market? En as dit is, hoekom is dit so? Want geloof en 'n verhouding met die lewende Here is beslis nie 'n dying market nie. Dit is 'n growing. Dit is 'n living market. En daar's vandag soveel maniere, soos wat daar kameras is. Elkeen het nou sy eie kamera in sy boesak, wat kan zoom en kan kleur en kan die en kan daai. Elkeen is nou 'n fotograaf, so is elkeen vandag ook 'n teoloog. Want daar's internet en daar's boeke en daar's DVD's en daar's video's en daar's dis 'n blommende, 'n bloeiende mark. En elkeen loop 'n pad met die Here. Maar daai by mekaar kom, daai saam kom sit aan die Here se voete, is om te bepaal, het ons kerk nog 'n plek? En as ons sê ja, as ons sê nee, is dit maklik, dan kan ons toemaak en verdaag en gaan. Maar as ons sê ja, dan moet ons vra, hoe lyk daai plek? Dan moet ons vra, die mooi woord is ons nou roeping. Wat is ons roeping? Wat is ons rol in God se koninkryk? In sy planne? Is dit ons werk om namens hom allerhande plannetjies te maak? Ek hoop hierdie storie leer ons dat ons nou maar versigtig moet wees daarmee. Maar dit kos dalk 'n bietjie tyd en dit kos dalk 'n bietjie saam sit. Saam stil word. En ek hoop ons gaan in die tyd wat kom kan tyd maak om saam stil te word. Saam weer die aangesig van die Here te soek. En saam agter te kom hoe heerlik dit is. Wat 'n wonderlike, ontsettende voorreg dit is om kerk te kan wees. Om gemeente te kan wees. Om te kan met die krag van die Gees jou hande uitsteek. Ek meen, hoe groot woorde is dit? So dit gaan nie oor ons planne nie, dit gaan oor wat is ons roeping in Oranjemund en Rosh, Pinah. En dit wil sê, wat is God se plan vir ons?
ek wil amper sê, kom ons, ons kan selfs die woord plan net 'n bietjie aanpas en sê, wat is God se pad vir ons? Daarom moet ons voortdurend eerlik vra dat hy ons deur sy gees sal vernuwe. En kom ons doen presies dit nou in gebed. Here, as ons hierdie verhale lees, dan is dit verhale van mens. Abraham en Sarah was so pure mens. Pure mens met planne, met baie gesonde verstand. En 'n gesonde verstand wat planne kan maak. Maar Here, ons moet bely dat ons met gesonde verstand soms nie planne kan maak. Want ons kyk verkeerd. Ons kyk in die belang van die verkeerde koninkryk. Here, ons kan verder bely dat ons selfs dit doen met heilige woorde. Dat ons selfs u naam daaraan koppel om krag te verleen aan hierdie wonderlike gedagtes wat ons het. Ek bid, Here, dat u dit sal weer stil maak in ons. Dat ons die bloeiende mark sal ontdek wat daar in 'n geloofsverhouding is met die opgestane Here Jesus. Dat ons weer sal ontdek hoe sterk ons kan wees as ons in totaliteit van U afhanklik is. Here, dat ons weer sal ontdek, en dit is my gebed vir ons as gemeentes, dat ons weer sal ontdek hoeveel krag daar vir ons tot ons beskikking is deur die werk van U Heilige Gees. Here, as ons hierdie goed sê en ons kyk vorentoe, dan voel het vir my soos 'n droom van 'n son wat opkom, lig wat opkom, wat sterker word. Ek bid, Here, dat U vir ons en ons kerk in Oranjemund, in Rosh, Pinah en weier, Here, U kerk op hierdie aarde, U lig sal gee, dat ons sal weet met ons hand in U sin, is ons totaal afhanklik, maar is ons 'n meerderheid. Dankie Here dat ons dit van U kan kom vra en dat ons dit kan doen met opgewondenheid. Dat ons kan weet dat ons nog steeds geroepenis is en gestuurdes is. Kom Here, herinner ons en wys vir ons die pad en wys vir ons ons opdrag. Herinner ons aan vergifnis, herinner ons aan die prys wat betaal is in die kruis en herinner ons aan die krag van die opstanding. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Soos gesê, die dankoffer sal by die deure wees en kom ons sing 'n antwoordlied. Ek sing nie, weet julle wat is 'n slotlied? 'n slotlied is die ding wat die koster sing as hy die deure sluit, dan kan hy huis toe gaan en sing hy 'n lied. Dis 'n slotlied. Wat ons sing is 'n antwoordlied. Ons antwoord op dit wat ons nou gehoor het en mag die lied ons ook inspireer. En maar hierdie is ook 'n gebed. Dis 'n baie kort versie. Dis ook 'n verootmoedigingsgebed en dis 'n versoek. Here, lei u ons lig. Ek wil sommer kyk na al die woorde sodat julle dit kan mooi fokus wanneer julle dit sing en maak die woorde jou eie. Lei u ons lig deur hierdie duisternis. Styl is hierdie pad wat ons loop. Maar u weet dit, wys vir ons die pad en ook vers 2. Al wou ek self lei, al wou ek self planne maak, nou dat ek weet, nou vra ek u en ek smeek, sal u my lei. Ja, ek was dwaas en al my ydelheid en al my plannetjies. Dankie vir vergifnis. Kom ons sing hierdie lied as 'n toewydings lied op ons pad vorentoe. Die is
Die wonderlike wete dat dit wat ons nou gesing het, gebid het, gesing het in gebed, gebid het in ons lied, is nie op dowe ore nie. Want soveel briewe in die Nuwe Testament eindig na al die lering wat gegee is, al die beloftes wat herhaal is, eindig met die seën uitspreek, met 'n seën uitspraak van een of ander aard. En dit is die wonderlike om te weet, dat in hierdie proses, in hierdie pad vorentoe, die pad wat vir ons voorlê, kan ons oor opgewonde raak, want ons doen dit nie in ons eie krag nie, en ons doen dit nie alleen nie. Want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, en die troue gemeenskap van die Heilige Gees, die leiding, die ondersteuning, die troos van die Heilige Gees, is in hierdie proses met ons. Amen.